Goeiedag en welkom weer eens by Ligkinders. En vandag se aktiwiteit is 'n baie smart een. Ek dink daar gaan 'n paar ouers wees wat ook 'n bietjie gaan engaged voel om hierdie aktiwiteit te doen. Wie van julle kan onthou dat daar rekenaarspeletjies so hele ruk terug uitgekom en dan vra hulle vir jou "Find the hidden object"? En dan moet jy nou die goeders kry wat soos sy skaduweetjie lyk of soos die prentjie langs die kant lyk. Nou dit is wat ons vandag doen. Kom ons kyk gou na hierdie aktiwiteit. Hierso kan ons sien is 'n aktiwiteit waar Jesus sit en met die mense praat en op die kant is daar die items wat jy moet kry. Ons sien 'n kruis, 'n vis, ons sien 'n olielamp en 'n paar ander goedjies. En dan moet jy kyk na daai goeders en waar dit moontlik in die prent kan wees. Nou een van hierdie is redelik duidelik sigbaar, soos julle kan sien, die kruis. Kom ons kyk gou of ons hom kan kry. Daar is hy. So dan moet julle al die ander goedjies ook vind soos daai. Hulle lyk nie noodwendig presies dieselfde nie. Hy lê dalk bietjie op 'n ander angle, maar dit is in die prentjie. Ek dink hierdie gaan julle 'n rukkie besig hou. Nou, julle kan dit lekker doen. Julle kan dit uitprint. En as dit eers uitgeprint is, kan julle 'n highlighter vat en dan nou die prentjie so omsirkel. Of julle kan dit net op die rekenaar sit en vir die kind vra waar dit is en dalk so uitkruis, hoe ook al julle dit wil doen. Maar ek dink dit gaan lekkerder wees om die prentjie uit te print en die goed fisies te gaan soek en te kyk waar lê wat. Ek sal ook vir julle die antwoorde gee natuurlik van waar hierdie goedjies almal lê. Onthou asseblief, onder in die link is die aktiwiteit beskikbaar. Klik op daaronder op more, laat hy jou oopmaak en laat jy die link kan sien. Dat as jy op die link klik, dan kan jy die dokument gaan download. Ek sien daar's nog 'n paar mense wat dit nog nie agtergekom het nie. So gaan asseblief op more, klik op die link en die dokument sal vir jou oopmaak, gereed om te print, gereed om te gebruik. Hoop julle het 'n lieflike dag.